Ons eer U. Ons maak U naam groot. En hier is 'n verwagting in ons hart as U in ons lewens gaan inspreek. Amen. Jesus alles in elkeen. Dis al hoekom ek hier sit vanmôre. Dis al hoekom hierdie kerk hier staan. Omdat ons wil hê dat Jesus alles in elke mens op hierdie aarde se lewe moet wees. En daarmee het ons saam vir mekaar gesê hoe ons dit gaan neersit is om God se opdrag uit te voer dat sê gaan maak disippels, bring mense in dat hulle Jesus as alles in hulle lewe kan beheer. En dit het so duidelik deurgekom laas week, dat ons hierdie ding kan vat en baie groot manier met bravade hierdie ding kan gaan probeer wys en leef daar vir die wêreld, maar dit sal nooit slaag nie. Jesus word alles in my en alles deur my na ander mense daar buite slegs as ek aan die einde van myself kom. My eie gebrokenheid vir hom kan erken. Want dan kan hy my gebruik. Vandag se tema is vreugde in hartseer. Matteus 5 vers 4 wat sê geseend of gelukkig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Julle, hierdie is vir my 'n moeilike een. Ek het in my 35 jaar van bediening duisende mense se pyn en hartseer gesien en beleef en dikwels aan my eie lyf gevoel. En na al hierdie jare het niks verander nie. Ek was so dikwels verleë. Sonder woorde, nie geweet wat om te sê nie. En dikwels sonder antwoorde as mense antwoorde by my gesoek het. En wat ek ook beleef het in al hierdie jare rondom mense se seer en pyn en trauma en hartseer, is dat ander mense rondom ons so wreed kan wees in wat hulle vir mense sê, met die beste bedoelings. Wat ek ook beleef het, is dat die mees algemene reaksie, wanneer hartseer in my lewe kom en trauma en pyn my tref en ek aan die einde van myself is, dat wat mense probeer doen is om die lyding te vermy so vinnig as moontlik, om hierdie ding te omseil, om net weg te kom hiervan. En mense doen dit op verskillende maniere. Baie mense gaan in ontkenning in. Hulle onderdruk dit, hulle steek dit weg, maar wie wat, hy sit hier binne en hy groei soos kanker. Jy kan dit nie wegsteek nie. Baie mense blameer. Iemand kry die skuld. Arme ek, ek is die slagoffer. Dis God se skuld, dis Adam en Eva se skuld. Dis wie se skuld ook al. Baie mense verval in amper hierdie depressie van skuldgevoelens. Dis God wat my nou straf en ek verdien dit en ek moet dit nou maar vat. En in Amerika is 'n man met die naam Jeff Goldblatt. Hy is die stigter van die Get Over It dag. Hoor julle? En jy kan gaan kyk by die huis as jy nuuskierig is. Daar's 'n webtuiste, die Get Over It website met baie nuttige wenke wat jou gaan help om jou trauma en jou seer en jou pyn en jou hartseer so vinnig as moontlik uit die weg te ruim. Dis is die wêreld vir ons sê, ons hierdie goed moet verwerk. En het jy mooi gehoor wat Jesus kom sê? Hy kom gooi die appelkar om in Matteus 5 vers 4. As hy sê, gelukkig geseend is jy as jy ly, as jy treur, as jy aan die einde van jouself is.
Julle, ek het nog min mense gekry. Wat gelukkig is. Oor die pyn en die seer en die trauma. En nou moet jy hoor, die Griekse woord, hierdie woordjie vir gelukkig, as jy in die woordeboek gaan kyk, dan sê hy, supremely blessed, nie net 'n bietjie nie, by extension, fortunate are those who mourn. Julle, hierdie ding maak nie sin in my kop nie. Maar dis wat Jesus sê, en miskien moet ons vanmôre sê, ons gaan om vir die eerste keer in ons lewe dalk glo, en nie die wêreld met sy get over it planne nie. Ek het al baie gedink, miskien verwys hierdie ding, Nou, ag, hierdie onverwachte dramas wat jou lewe so tref en dis vir jou erg en dan los die ding op of dit was toe nie so erg nie en jy is so gelukkig dat die ding opgelos het. Dis glad nie so nie. Die Griekse woord wat hier vir treur gebruik word, is die sterkste woord in die Griekse taal vir treur. Dit beskryf die soort droefheid of pyn wat so houvas op jou kan kry dat jy dit glad nie kan wegsteek nie. Dis lewensontwrigting, alles stort in aan een. Dis daai pyn en seer en trauma wat jou letterlik aan die einde van jouself bring dat jy nie die lig meer sien nie. En dan bly die vraag: Hoe maak dit jou gelukkig. Hoe maak dit jou supremely blessed? Hoe maak dit jou by extension fortunate? Jy sien uit Godse perspektief is om seën te beleef of geluk te beleef nie afhanklik van uiterlike dinge wat rondom my gebeur nie. Dis iets wat hier binne gebeur. En hierdie geluk van hier binne is net te kry, sê hierdie versie in Matteus, deur 'n stortvloed van trane wat ek nie kan keer nie. Op verrassende wyse as God ingryp in my diepste nood en elende, dan skep lyding en trauma en seer ruimte hier binne in ons gees vir die teenwoordigheid van God soos nog nooit nie. Kan ek julle terugvat na Job toe? En ek dink baie van ons dink, maar niemand het nog my pyn en my seer beleef nie. Ek vat jou net weer terug na Job toe. Ek dink nie een van ons wat hier sit kan sê dat die pyn en seer en lyding en trauma wat ons al beleef het met Job kan kers vashou nie. Alles wat daai man gehad het en dit was baie, is van hom weggeskeer en weggeruk, selfs sy gesondheid. Hy het met niks geëindig nie op ashoop. Job se vrou, sy houding was get over it. Sy het vir hom gesê, vloek God en sterf. Kom het verby. Kry nie die Here uit jou lyf uit. Weet julle wat is die amazing ding van Job? Selfs met die beste raad van sy vriende, wat vir hom gesê, dis jou skuld, hulle die skuldige gesoek, het Job gesê, hierdie is nie waar nie, ek weet my verlosser leef, ek verstaan dit nie. Het Job vrae gevra, baie, het Job met die Here gedineer in hierdie tyd, baie, maar hy het die hele tyd God voor oog gehou, en op die ou einde, as God vir hom deurkom, daar aan die einde van die boek, dan sê Job, hy sê eintlik in soveel woorde, Here, ek het al die jare gedink ek het U geken, maar ek besef ek het nie.
Hy sê, eindelijk het ek net van u gehoor, maar nou het ek u gesien. En daarmee sê hy, het ek u beleef, u nabijheid, die werkelijkheid van wie u is, soos nog nooit tevore in my lewe nie. En dan staan vrede in hy manse hart op die ashoop. Op die ashoop. Jy sien, wat gebeur met ons trauma's en ons seer? Ons eindig met een stuk leegheid hier binnen in ons, wat volgemaak is deur dit wat ons verloor het, of wat ons van weggeruk is, en wat ons hart seer maak. En dan, sê Matteus 5 vers 4, is God die enigste een, wat daai leemte en daai leegheid met sy teenwoordigheid kan kom vul, soos wat jy in jou hele lewe nog nooit beleef het nie. Kan ek vir julle Matteus 5 vers 4 in die Message vertaling lees? Hierdie is fantasties. Die Message sê, "You're blessed when you feel you've lost what is most dear to you. Only then can you be embraced by the one most dear to you." Want God se teenwoordigheid is geluk, is seën. God se teenwoordigheid is 'n supreme blessing. God se teenwoordigheid bring my waar ek in extension fortunate is om dit te kan beleef en te ervaar vir wie hy regtig is. Ek glo elkeen van ons in hierdie gebou vanmôre het 'n storie of 'n paar stories oor seer en pyn en ellende. Miskien sit jy hier en jy is in die midde van die grootste trauma en seer en pyn wat jy in jou hele lewe nog ooit getref het. Ek het ook 'n paar sulke stories. Is baie van julle wat weet, ek het onder andere in my lewe 'n moordstorie. En toe daai ding my tref, en ek 'n boodskap kry, dat my ma met klippe doodgegooi en vermorsel is met 'n tuinvurk. Moenie dink Matteus 5 vers 4 was in my kop nie. Moet dit nie vir een oomblik dinkie. Ek het vrae gevra soos Job. Ek was ontnigter. Ek was gebroken. Maar ek was woedend kwaad. En daai woede het so gekulmineer, dat ek op die ou eind vir die Here letterlik sy fortuin vertel het, hom gevloek het, hom afgeskryf het en gesê het, ek soekie so God soos jy nie. Jy is die een vir wie ek al die jare gepreek het, vingerswaaiend, dat jy 'n God van liefde is. Waar is jou liefde? Hoekom het jy dit nie gekeer nie? Hoekom het jy dit toegelaat? Jy is die God in wie se naam ek vir mense gesê het, jy moet jou vyande lief hê en vergewe. Daar's nie 'n manier wat ek 'n moordenaar gaan vergewe nie, wat nog lief hê. En ek het hom afgeskryf. En ek het planne gemaak om die res van my lewe sonder hierdie God, wat ek nie eers op daai tyd gedink het, bestaan hy nie, is dit nie net 'n grap of 'n illusie nie, om sonder hom te leef en klaar te kom. En ek het vir myself gesê, get over it en gaan aan met jou lewe. Dis nie dat ek nie Matteus 5 vers 4 geken het nie. Ek het voor my trauma oor dit gepreek. Saam met twee ander tekste, wat ek baie aangehaal het vir mense, as hulle in pyn en lyding is, Jakobus
1 vers 2 en 3 wat sê, my broers, julle moet baie bly wees as allerhande beproewinge oor julle kom. Want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. En die ander een wat ek baie aangehaal het, was 1 Petrus 1 vers 6 en 7 wat sê, verheug julle hieroor, selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kon word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word. En ek het gesê, as hierdie drama en pyn en seer oor jou lewe kom, is dit God wat jou geloof toets, omdat jou geloof vir hom belangrik is, en daar moet jy bly wees daaroor, tot die ellende my getref het op daai harde manier, en ek letterlik aan die einde van myself gekom het. En ek voor God gaan staan en gesê, baie dankie. As dit jy is, wat hierdie ellende oor my pad gebring het, dankie hoor. Ek moet nou seker bly wees, dat jy vir my sê, Here, my geloof is so belangrik, dat jy daai vuur, wat my geloof soos goud moet louter, bietjie aangedraai het. Hy is bietjie warmer as 'n ander ou wat nou maar net in 'n motorongeluk was. So thanks hoor, ek was woedend julle, en ek het gesê, hoe siek kan dit wees, as dit is hoe God se kop werk. En ek het hom afgeskryf. Want jy sien die persepsie wat ons het, God is in beheer, hy laat dit toe, tot die moeilikheid jou tref. Jy sien anders as Job wat in sy grootste ellende, ek weet nie hoe nie, maar aan die Here bly klou het, het ek hom net afgeskryf. En jylle, ek het al soveel keer na my trauma met atheïste te doen gehad. Weet jylle, hoekom word die meeste mense atheïste? Omdat hulle deur trauma gaan en God nie verstaan nie en hom afskryf. En ek was op 'n mespunt en nie ek was daar. Weet jylle, wat is die fenomenale? Dit voel vir my, ek sien 'n prentjie van hoe God daar in die hemel sit en hy sê, o, hier is moeilikheid. Hierdie ou gaan nie somme net so draai nie. Kry alles in plek, bonatuurlike ingryping, Paulus Damaskus pad ervaring. My ervaring was net nie 'n ervaring van lig nie. Iewers moet ek vir hierdie ou wys, ek is regtig daar en ek is nie wat hy glo nie. En julle toe doen die Here dit met my, met 'n bonatuurlike belewenis van dat hy daar is. Ek kan dit nie vir julle beskryf nie. En in daai ervaring draai alles so. En ek kan na daai ervaring soos Job sê, ek het baie van u geweet, en ek het selfs oor u gepraat, en ek het selfs oor die waarheid gepreek, maar ek het dit nooit verstaan nie. Maar nou het ek u gesien, u is hier, dis 'n belewenis, dis 'n ervaring. Maar na daai ervaring, het ek dat die Here, ja, laat ek dit sê, toe sit ek met die trauma van my seer, maar ek sit ook met hierdie intense skuldgevoel aan die einde van myself oor sonde wat God gevloek het en afgeskryf het. Jy kan nie daai gevoel beskryf nie, van nou het God hom kom wys, hy is hier. En jy kan nie weghardloop, maar nou wil jy weghardloop van skuldgevoel, van hoe kan ek voor hierdie God verskyn as ek hom afgeskryf het? Hé, wat is die genade van sy belewenis, van sy teenwoordigheid, dat hy daar en dan vir jou sê, ek vergewe jou. Dis ok, jy kry nog 1 miljoenste kans. Ek is hier. Ek is hier. En toe begin 'n pad in my lewe, van ok, Here, ek kan dit nie ontken nie.
En maar nou wil ek verstaan, hoekom? Hoekom laat u hierdie goed toe? Is u dan nou hierdie vrede God soos wat ek het beleef het? En toe kom gee die Here die antwoord. Miskien het jy dit ook nooit geweet nie, maar hoor my vandag, nêrens een keer in die Bybel staan dat God in beheer is nie. God is alomteenwoordig, hy weet als, hy het niemand nodig nie, hy is als wat die Bybel sê. Maar die oomblik dat jy sê God is in beheer, of jy sê God laat dit toe, dan trek jy daarmee een streep deur die manier wat God my en jou gemaakt het. Hy het ons na sy beeld gemaakt, hy het ons gemaakt met die vermoë om te kies. Ek sê altyd, dit voel vir my, hy het 'n vet kans gevat, maar hy het, want hy het iemand gesoek wat soos hy, hierdie liefde van hom kan vat, en het kan weer kaats, en daarom moet ons soos hy wees, om te kan kies. En daarom moes hy vir hulle sê, daar is 'n ander kant, want jy kan kies, daar is 'n verkeerde kant, as hy stilgebly het, was hy oneerlik, in homself. En God kan nooit teruggaan op die feit, dat hy ons gemaakt het, met die vermoë om te kies nie, hy kan dit nooit overrule nie. En ons het verkeerd gekies, en teen hom gekies, en ons rug op hom gedraai, en ons het alles wat God vir ons gegee het in die hande van die vijand oorgegee, en die Bybel sê, die vijand, die duivel, is die heerser van hierdie wereld, ons het ons rolle vir hom oorgegee, so ek en jy is op die vijandse terrein nie waar ons sit vandag, hy hou nie van ons nie, en ek lees iewers in 'n boek, maar dit gaan vir my oop soos 'n lig, wat hierdie ou skryf, en sê, as iets met ons gebeur, soek ons altyd die skuldige. En die skuldige is dikwels God, soos wat ek dit gedoen het. Die skuldige is dikwels Adam en Eva. Die skuldige is dikwels die duivel. Die skuldige is dikwels ek, want mense sê, God straf jou oor jou sonde. En dan sê hierdie ou, as jy nou die skuldige gekry het, vir die oorsaak van jou pyn, wat help het jou? Los het jou pyn op nie. Jy is net nog kwaad vir iemand wat die skuldige is. Dit vererger net die situasie. En julle ons, ek het in Bybelkunde geleer. Hierdie ding. Ons het geleer, God het 'n absolute wil en 'n toelatende wil. Daar klink het vir jou bekend. Wat sê, God is in beheer, sy wil is absoluut, alles staan vas, hy is God, maar om te verklaar dat goed met my as 'n Christen gebeur in trauma en pyn, God laat sekere goed toe, en dan word hierdie vers in Jakobus en Petrus gebruik, gaan oor jou geloof, tot God dit dan nou sogenaamd in jou lewe toelaat en jy besef, maar hierdie is siek. En ek lees 'n artikel van die Duitse teoloog Jürgen Moltmann. En Moltmann sê, nêrens in die Bybel het hy ooit geleer van God se absolute of sy toelatende wil nie. Al wat hy in die Bybel gelees het oor God se wil, is van God se inlatende wil. God wat by Genesis 3 toe ons met die vermoë om te kies, ons rug op hom gedraai het, sy rug op ons kon draai, en sê, julle was gewaarsku. God het gesê, in hierdie gemors, wat die mens gekies het vir homself, weet jy wat gaan ek doen, omdat ek vir hom lief is, ek gaan my inlaat, in hierdie gemors. Ek gaan my inlaat op soveel maniere, deur offers en tekens, en later gaan ek my inlaat deur in persoon as 'n mens op hierdie aarde te kom staan en te sê, dis wie ek is, dis hoe dit veronderstel was om te wees, dis hoe ek wil herstel wat julle verkeerd gekies het. En dis eintlik wat Matteus 5 en Jakobus 1 en 1 Petrus sê. Hierdie gedeelte sê nie, God beheer hierdie pyn in jou lewe, God laat dit toe nie. Ons leef in 'n gebroke werklikheid, dis die gevolge van sonde, dit kan enige ding, kan enige een van ons, enige dag tref, dis die gevolge van ons keuse in Genesis 3. Maar wat God kom sê is, as dit jou tref,
is ek daar, want ek het my ingelaat, ek het nie my rug gedraai nie, dit het my lewe gekos om my in te laat en 'n verskil te maak in jou lewe. En weet jy, ewe skielik val 'n klomp goed vir jou oop, Johannes 16, waar Jesus sy disippels sê, ek sê dit vir julle sodat julle vrede kan vind in my, dis wat ek kom bring het, vrede, maar sê hy, in hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê. En dis nie 'n verdoemenis wat hy oor mense uitspreek nie, dis die realiteit van 'n sonde wêreld. Dit gaan vir jou tref, maar hou goeie moed, sê hy, ek het die wêreld oorwin, dis hoekom ek gekom het, om in hierdie elende, en in hierdie nood, as het jou tref, vir jou 'n encounter te gee met my, dat jy nooit weer dieselfde kan wees nie. Romeine 8, Paulus sê hele ding oor hierdie, van hoe erg die wêreld is, en hy vergelyk die pyn en lyding en seer van die gevolge van sonde, met 'n swanger vrou in geboortepyn. Die Message sê, all around us we observe a pregnant creation, the difficult times of pain throughout the world are simply birth pangs, but it's not only around us, it's within us. Hierdie goed tref ons allemaal, julle. Maar God beloof, as het my tref, is ek daar. En waar ek is, is geluk, vrede. Embrace jou pyn, is wat hierdie gedeeltes eintlik sê. Hou op om dit te ontken, of to get over it, erken dit, want in die erkenning aan die einde van jouself kom, dat jy nie meer weet waar jy nie, is God daar. En hy verander. Hy gee 'n nuwe lewe. Hy laat in die trauma en die pyn jou anders dink, jou anders lewe. Selfs al gaan dit nie weg nie, selfs al verander die omstandighede nie. Matteus 5 sê, gelukkig, geseend, extremely fortunate, is jy as jy treur, want jy sal vertroos word. Daai woordjie vertroos, is die Griekse woord parakaleo. Nou, daai woordjie sê, to call near, to invite, to invoke by consolation, comfort. Om in te nooi, wat sê God, as hy daar is in my pyn, ek staan met my oop arms en ek sê, moenie jou pyn wegbere of ontken of beskuldig iemand nie, kom met jou pyn, ek nooi jou. Matteus 11 vers 28 sê, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, daar kry jy rus, daar verander alles, daar's geluk, daar's vrede. En julle, wat is die amazing deel? Hierdie woord parakaleo is dieselfde woord waarmee die Heilige Gees in die Johannes Evangelie beskryf word. Daar word gepraat van die Heilige Gees wat Jesus gaan stuur, die trooster, die parakletos, dieselfde woord. So as Matteus 5 vers 4 sê, God gaan jou vertroos, dan staan daar, die Heilige Gees is hier, hy is God in ons, by ons, met ons, wat gereed is om jou te ontmoet, en jou diepste seer en te pyn en te sê, I invite you into my comforting arms, kom net, want hier's geluk, soos wat jy nog nooit beleef het nie. Ander interessante ding van hierdie woordjie treur, is dat daai woordjie treur nie net verwys na hierdie fisiese trauma of pyn of elende wat ons tref hier van buite af nie. Hierdie woordjie treur is ook die woord wat in die Bybel gebruik word vir treur oor sonde. In sak en as voor God wees met my elende en te weet, ek is verlore en ek kan myself nie red nie.
Seker die mooiste voorbeeld hiervan is David in Psalm 32, na sy trauma en sonde met Batsiba en 'n moord wat hy gepleeg het om hierdie vrou in die bed te kry, dan sê David, dit gaan goed, hoor mooi, dit gaan goed, gelukkig, geseend, extremely fortunate, dit gaan goed met die mens, wie sy oortredings nie gestraf word nie, wie sy sonde vergewe word, dit gaan goed met die mens, vir wie die Here die oortreding nie toereken nie, en in wie sy geest daar geen valsheid weg is nie. Wie hulle wat maak ons met ons sonde, dieselfde wat ons met ons pyn maak. Ons smeer sousies daaroor, ons sê, ach, dis nie so erg nie, ons sê, ach nee, moet nie oordeel nie, dis maar fyn. En die wereld, julle in die kerk selfs, probeer sonde uit die woordeboeke uithaal, en ons kan dit dalk reg kry, maar jy kan nie sonde uit die diepste van jou siel uithaal nie. Dit vreet vir jou op. En verstaan jy die oomblik dat jy van sonde af wegvlug en oor dit wil get over it, wil get, omdat jy sousies daar oor gooi, gaan jy ook nooit die encounter met God beleef om vergewe te word daarvan nie. Hoor wat sê David in vers 3 en 5, toe ek oor my sonde geswyg het, het my lichaam uitgeteer soos ek heel dag om hulp geroep het, die hand het dag en dag zwaar op my gedruk, my kracht het opgedroog soos water in somerhitte, toe het ek my sonde belei, dit nie weggesteek nie, ek het gesê, voor die Here belei ek my opstandigheid, en U het my skuld vergewe. Jakobus 4 het 'n fantastiese gedeelte in wat sê, dat ons moet treur en huil oor ons sonde, dat ons voor die Here in berou moet neerval, en Hy sal jou optel. Ek weet vandag, dat toe ek aan die einde van myself gekom het, met trauma, wat vir my omgekeer het, was die Here daar. En toe ek hom sien vir wie hy is, toe skiet die volgende trauma in, daai stuk Godverlatenheid van sonde, dat jy nie glo ooit vergewe kan word nie. Ek het hierdie twee goed tegelijk beleef. Maar God het my nie gelos nie, en hy het vir my 'n dubbele maat van homself gegee. Hy het my kom heel maak, hy het my vrede kom gee, hy het my sy geluk en sy teenwoordigheid kom gee, en hy het my vergewe julle. Alles het verander. En nou moet jy jou stoel vasthou. Ek kon dit nie aan die begin sê nie, maar ek kan dit vandag sê, en ek kan dit uit my hart uit sê, geseend, gelukkig, extremely fortunate is ek, Pieter, omdat my ma vermoor is. Want ek het die Here se troos en liefde en vergifnis en vreugde beleef en leer ken soos nog nooit nie. Was dit maklik? Nee. Was dit lekker? Nee. Sal ek dit ooit weer wil hê? Nee. Sal ek dit ooit weer kies? Nee. Maar ek verruil die vrede en daai invite van God se omarming en dit wat hy met my gedoen het daarna en die geluk en die vrede wat ek het vir niks in hierdie wêreld nie. Ek het vir jou nog 'n storie. Carly, waar's jy? Kom. Met een ziekte wat die groei van mijn geroonte aantas. Zoals gevolg daarvan heb ik 18 benen al gebrek, 3 keer mijn rug gekraak en ik heb ook scoliose en kyfose in mijn rug. Maar door alles heb ik altijd gezegd als ik een been breek, die Here wil mij iets leer,
zodat ik beter aan de andere kant kan uitkomen, zodat ik weer iets voor iemand kan betekenen. Maar mijn laatste ronde heeft mij ondergekry, want op 17 heb ik een zenuwweefselziekte gekry, wat gepaard gaan met ongelooflijke pijn, brandende pijn in mijn handen en voeten, wat net nooit ophou nie. En dit het ook mijn bloedtoevoer aangetast en hoe mijn hormone uitskei. En voor een jaar lang was ik in ontkenning. Ik het gegloe, er was niks fout met mij nie. Ek is net soos allemaal anders. Ik het al die groot drome en ik kan het bereik. En in mijn matriekjaar moest ik door die einde van mezelf komen. En het ek besef, fysies is ek regtig baie siek. En ek is nie soos die ander mense nie. En ek moes een tyd deurmaak wat ek intens gerou het, wat ek vir 'n paar maande net bly lê het, en wat ek besef het, menslik gesproke, kan ek nie hier op my eie doen nie. En ek het genuine die Here nodig. En in my diepste pyn, en my seerste seer, het ek die Here ontmoet soos nog nooit tevore nie. En ek het in sy oë gekyk, en ek het sy absolute genade en liefde beleef. En ek het beleef hoe hy my net wil vashou en net vir my sê, ek het jou. En ek moes aan die einde van myself kom, sodat ek sy intense vrede kan beleef. En sodat ek kan besef, dat sy vrede beteken nie alles is okay nie, maar dit beteken ek is nie in beheer nie, en dit is okay. Want dit wat aan die gang is in my lewe is soveel groter. En nou vandag kan ek met die grootste vreugde sê dat die oomblik toe ek God toelaat in my lewe en die oomblik toe ek hom toelaat om die grootste storm in my hart te kom stil maak. Want ek het baie woede gehad, ek het baie waaroms en hoekoms, baie pyn, baie seer, baie teleurstelling, baie drome, een hele lewe wat ek vir myself beplan het, wat weg is. Een hele verlede wat ek geken het, wat weg is. En die oomblik toe ek hom toelaat, om die storm in my hart te kom stil maak, en die storms rondom my saam met my te veg, het ek geleer dat hy my sterk genoeg sal maak, sodat enige storm wat my tref, ek het sal kan hanteer. En laas Paasfees het ek vir die eerste keer beleef, hoe die Here vir my sê, kyk, my seun hang aan die kruis. Hy beleef intense pyn, en ek kon het keer, maar ek het nie, sodat hy vir jou sondes kan sterf. Dit beteken nie, ek is nie lief vir hom nie, ek is juist so lief vir hom, dat ek hom toelaat om te doen wat hy bestem is om te doen. En ja, ek maak jou nie fysisk gesond nie, maar ek is so lief vir jou, ek weier om jou te laat gaan, en emotioneel sal ek jou 100% genees. En solank as wat jy in my bly, sal jy sterk genoeg wees, en sal jy staande bly. En in die oomblik het ek besef, dat in my siek wees, en in al my verlies, is ek werklik geseend. Want ek het 'n tipe diepte en insig en wysheid en volwassenheid wat ek nie andersins sou gehad het nie. En ek het die intense voorreg om die Here op sulke besonderse manier te ervaar. En ek het die voorreg om ietsie kleins van die pyn wat Jesus Christus aan die kruis gelei het vir ons te kan beleef. En ek dink min mense kan dit sê. Dankie. Dankie, Carly. Eindelijk kon ek maar net dat sy gepraat het. Die hulle gehoor ontkenning, maar die oomblik toe ek hierdie pyn en bruis en rou en aan die einde van myself kom, toes God daar. Dit is wie hy is, julle. Here, dankie. Dit is wat jy kom doen. As jy met die tekst soos Matteus 5 vers 4 ons menslike wêreldse appelkarre kom omkeer vanmôre. En ons kan net hier sit vanmôre en sê,
Gelukkig is ek, geseend is ek. In my diepste trauma, in my grootste berou oor my sonde, want U is daar. Deur U wonde het daar vir ons genesing gekom, en deur die bloed is ons vrygespreek. En kan ons met ons trane, in ons hartseer, in ons omstandighede, hier uitdans vandag, omdat U ons vertroos, die Heilige Gees, wat sy arms net oopgehou het, en ons net invited, ingenooi het vanmôre, in die teenwoordigheid. Dankie, Here. Dankie. Dankie dat U bereid was om sonder God van God verlate te wees. In die grootste pyn en die dra van ons sonde. Sodat ons in ons grootste pyn en berou oor ons sonde nooit weer sonder U sal wees nie. Dankie. Amen.